Jy besig en jy weet dis 'n samelewing sou iets wat ons drasties nodig het. Iemand wat beheer kan vat, 'n leier. Maar wat is 'n leier? Ek definieer 'n leier as 'n persoon wat aksie kan neem om 'n groep mense te lei na 'n universele doel met orde en inklusiwiteit. 'n Voorbeeld hiervan is Ben Joosten. Hy is matriek, deel van die leerlingsraad en hoof van die koorkomitee. Hy is 'n sterk ekstrovert en maak seker om almal se naam te ken en is 'n baie aangename persoon. In die koor is hy verantwoordelik om die koor in toom te hou, kommunikasie tussen die koorlede en onderwysers te beoefen en om motivasie te gee en die moraal hoog te hou as die aande laat raak en ons stemme moeg raak. Waarvoor mik ek as leierskapposisie in 2026? Alhoewel daar groot rolle is, soos hoofseun, onderhoofseun of leerlingsraad, dink ek dat kleiner rolle belangriker is. Alhoewel die hoofseun tydens saal met almal praat, praat hy eintlik tydens saal met niemand nie, waar 'n spankaptein 'n groter impak kan hê. Redes: hy is in dieselfde boot as sy hele span. Hy ken almal persoonlik en verdien respek en kry dit net as gevolg van 'n rol of 'n titel nie. Wat moet ek doen om dit te bereik? Ek moet ander met respek hanteer, 'n leier op en af die veld wees en regverdig wees. Deur 'n goeie kaptein te wees, kan ek 'n atmosfeer skep vir uitnemendheid en my span na talle oorwinnings lei. 'n Voorbeeld van 'n goeie leier uit die regte wêreld is Kate Rickerson Walsh. Sy is 'n voormalige hokkiekaptein vir Engeland. En sy is 'n inspirerende leier wat bekend is vir haar veerkragtigheid en dedikasie. Haar leierskap reis het reeds van 'n jong ouderdom begin, omdat sy in 'n sportgedrewe gesin was. Tydens die 2016 Olimpiese spele het sy haar span ten spyte van 'n ernstige rugbesering na die bronsmedalje gelei. Sy het gedemonstreer dat ware leierskap oor volharding, eenheid en bemagtiging van ander gaan om sukses te bereik. Hier is 'n paar interessante feite oor leierskap. Empatie dryf leierskap. Effektiewe leiers skakel met hulle span deur hulle emosies en behoeftes te verstaan. Vertroue en loyaliteit te bevorder wat moraal en prestasie 'n hoopstoot gee. Aanpasbaarheid is van kardinale belang. Groot leiers bly buigsaam en oop vir verandering, wat hulle span help om uitdagings te oorkom en te groei, selfs in onsekere situasies. In 'n wêreld wat voortdurend verander, het ons leiers nodig wat ander inspireer, lei en bemagtig om hulle volle potensiaal te bereik. Leiers word nie net deur hulle titel gedefinieer nie, maar deur hulle aksies. Soos John Quincy Adams gesê het, as jou optredes ander inspireer om meer te droom, meer te doen en om meer te wees, dan is jy 'n leier. En dit is die soort leier wat ek wil wees. 'n Leier wat deur voorbeeld lei, inklusiwiteit bevorder en 'n blywende impak skep op die mense om hom. En 'n leier is op en van die veld af. Dankie.